Goeienaand. Tree drasties op. Seksualiteit raak immers jou verhouding met die Here. Hoe ernstig die Here oor egbreek is, kom duidelik na vore in Matteus 5 vers 29 tot 30. As jou regter oog jou laat struikel, haal hom uit en gooi hom van jou weg, want dit is vir jou beter dat net een van jou ledemate verlore gaan, as dat jou hele lichaam in die hel gewerp word. Of as jou rechterhand jou laat struikel, kap hom af en gooi hom van jou weg, want is vir jou beter dat net een van jou ledemate verlore gaan, as dat jou hele lichaam in die hel beland. Natuurlijk bedoel die Here nie dit letterlik nie. Die Here verwag nie van ons, dat ons onszelf sal pynig of vermink nie. Jy kan immer steeds met een oog en net een hand skuldig wees aan hierdie gebod. Die boodskap is echter duidelik, breek drasties met die sondes rondom die sewende gebod. Selfs met die dinge wat jou daartoe kan verlei. Die kracht van seksuele begeertes mag nooit onderskat word nie, ook nie die gevolge van die oortreding van hierdie gebod nie. Paulus skryf in ooreenstemming met die woorde van Jesus aan die Kolossense, daarom moet jy die aardse dinge doodmaak wat nog deel is van julle lewe, onsedelikheid en onreinheid en welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderij is. Die regteroog is die symbool van die poort, die inkompunt na jou hart en jou geest toe. Die rechterhand is die symbool van dade. Stop dit al by die oog, en as dit voorbij hierdie punt reeds ingegaan het, stop dit dan voordat dit in dade oorgaan. Hier moet die dinge gestop word. Radikaal, soos 'n kankergewas wat verwyder moet word voordat dit verder versprei. Moenie met die sondes rondom die sewende gebod flirt nie. Kan jy kole, vra die wijse Salomo in Spreuke 6, kan jy kole in die vou van jou kleren inhark, sonder dat jou kleren aan die brand raak? Kan jy op brandende kole loop, sonder dat jou voete verbrand? Net so min, kan jy by 'n ander manse vrou slaap, sonder om gestraf te word. Jy sal nie vrykom, as jy met haar lol nie. Jy al gewonder, hoekom die sondes rondom die sewende gebod sulke akelige langdurige gevolge het? Jesus sê, want dit is vir jou beter, dat net een van jou ledemate verlore gaan, as dat jou hele lichaam in die land in die hel beland. Dit gaan dus nie net oor die korte termyn plesier van die lichaam nie. Jy kan nie wat jou lichaam doen losmaak van wat met jou as mens gebeur nie. Ook jou lichaam behoort aan die Here, en dieselfde lichaam is die opstandingslichaam waarmee jy op 'n nuwe aarde gaan lewe. Hieroor skryf Paulus eksplisiet in 1 Korintiërs 6 vers 18 tot 20. Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy lichaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie lichaam. Of besef julle nie dat julle lichaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang, en julle behoort nie aan julle self nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle lichame verheerlik. Daarom, haal dit uit, kap dit af, gooi dit weg. Doen dit bidend tot die Gees wat in julle woon. Doen dit sommer vanavond nog. Breek met dit wat jou verhinder om in eerlikheid hier en voor die Here te lewe. Die heel beste is om vanavond 'n vooraf besluit te neem. Soos Job ons leer in hoofstuk 31 vers 1. Ek het my plegtig verbind om nie na 'n meisie te kyk en haar te begeer nie. Letterlik staan daar, ek het 'n verbond met my oë gesluit, dat ek dit nie sal doen nie. Dis ter wille van jou, dis ter wille van jou lewensmaat, jou huweliksmaat, ook jou toekomstige huweliksmaat. Dis ter wille van die Heilige Gees wat in jou woon. Dit is ter wille van die Here Jesus Christus, wat sy liggaam as losprys vir jou gegee het. Goeienag.